Reggraad 5. Dit is lees en praat tyd. Jy gaan nou 'n resep maak. Hieronder is die basiese stappe om 'n gesonde toebroodjie te maak. Lees die stappe en beantwoord die vrae wat volg. Kyk mooi. Elke sin begin met 'n werkwoord. Spoel. Die slaai, blare en tamatie met koue water af. Sny die tamatie in skywe met die groentemes op die snybord. Smeer botter op die twee snye brood. Plaas 'n slaai blaar op een sny brood. Sit vier skywe tamatie op die blaarslaai. Gooi sout en peper na smaak oor. Sit die ander sny brood bo-op. Sny die twee broodjie deur met die mes. Bedien dit op 'n bord. Beantwoord die onderstaande vraag. Kry iemand om hierdie vraag vir jou te lees. Ek lees hulle vir jou nou. Beantwoord al die vraag mondelings. Gebruik vol sinne. Hoeveel? How many? Hoeveel stappe of instruksies is daar? Wat? What? Is die bestanddele? Ingredients. Waarom word, why? Waarom word die slaai blare en die tamatie afgespoel? Why are they rinsed? Kan 'n mens eers die tamaties op die brood sit en dan die brood met botter smeer? Gee 'n rede vir jou antwoord. Give a reason for your answer. Sê of dit 'n gesonde, healthy, toebroodjie is of nie. Gee 'n rede vir jou antwoord. Is it a healthy sandwich or not? Give a reason for your answer. As jy die toebroodjie maak, wat sal jy nog opsit? What would you add if you made? In les 1 het jy die 9 stappe gelees oor hoe om 'n gesonde toebroodjie te maak. Ons kan ook prentjies gebruik om 'n resep te verduidelik. Op die volgende 2 bladsye is daar 9 stappe met prentjies. Jou taak is om deur die stappe te gaan en die instruksies met die aksies te oefen, sodat jy vir iemand by die huis kan verduidelik hoe om 'n gesonde toebroodjie te maak. Weer 'n keer, spoel die slaai blare en tamatie met koue water af. Sny die tamatie in skywe met die groentemes op die snybord. Smeer botter op die twee snye brood. Plaas 'n slaai blaar op een sny brood. Sit 4 skywe tamatie op die blaarslaai. Gooi sout en peper na smaak oor. Sit die ander sny brood bo-op. Sny die toebroodjie deur met die mes. Bedien op 'n bord.
Dit sê lees saam met 'n familielid, maar ek gaan dit net met julle lees vir die uitspraak en dan kan jy dit met 'n familielid oefen. Grille rugge groen. My ma sê 'n appel 'n dag laat die dokter wag. 8 glase water per dag maak jou vel glad en sag. My ma sê lemoene gee vitamine C. Sal die winter dan nog vir jou verkoue gee. Grouwe brood is beter as wit brood. Eet dit, dan word jy sterk en groot. Ek hou van vrugte en selfs pompoen. Maar daardie spinasieblare is net te groen.